So in die middel van die heilige week, naamlik hierdie Via Dolorosa pad wat ons saam met Jesus stap na Vrydag toe, met Goeie Vrydag en ook Paasondag, die Opstandingssondag. Herdenk ons vandag op hierdie Woensdag 'n baie spesiale teks. En dis nie net ons kerk nie, reg oor die wêreld herdenk hulle hierdie spesifieke teks. Dis 'n interessante teks want dit vertel iets van waarmee ek en jy ook kan assosieer. Dis die teks in Matteus 26 vers 14 tot 16 waar Judas Iskariot na die priesterhoofde toe gaan en vir die priesterhoofde sê, maar ek sal Jesus verraai. Wat sal julle vir my gee as ek hom na julle toe bring? Nou daardie vraag is iets waarmee 'n klomp mense en ek inkluis vandag meer kan resoneer. Wat sal ek uit iets uit kan kry? En dis hoe die wêreld ons leer om te dink. Die wêreld leer ons om te dink aan ons eie ek, aan ons eie selfsug. En dis baie keer die dryfveer vir 'n klomp dinge wat ons doen in ons lewe, nie waar nie? Dis daai vraag wat ons antwoord wanneer niemand anders rondom ons is nie. Dis daardie klein vraagie en daardie klein dingetjie wat ons doen, wat 'n groot of 'n reuse verskil maak in 'n mens se geloofslewe. Wat kan ek hieruit kry? Wat kan ek hieruit kry? Judas Iskariot het hierdie vraag in sy stilligheid gevra. As alles tot 'n einde kom, as alles eintlik dan niks beteken nie, moet ek dan iets uit hierdie ding uitmaak. Ek moet 'n wins maak vir myself. En ons dink baie keer so in ons eie lewe ook. En ons vra onsself spesifiek hierdie vraag af. Hoe kan ek 'n wins uit dinge maak? Daar kan ons 'n bietjie aansluit by ons balanstema vir die maand. Van 'n maand waarin ons ook weer in ons eie lewe kan vind dat ons balans nodig het. In Levitikus 19 vers 32 leer ons daar dat die Here vir die volk sê dat hulle moet die regte meetinstrumente gebruik. Die regte meetinstrument. Wat is die regte meetinstrument vir my en vir jou? Ek dink dis die kruis. Die kruis is die perfekte balans wat 'n mens vind in jou eie lewe, waar jy ook al jouself vind. Dit vertel nie 'n storie of 'n narratief van selfsug nie. Wat kan ek daaruit maak nie, of hoe lyk my winste aan die einde van hierdie pad nie. Maar dit vertel eerder 'n verhaal van selfopoffering en gee. En dis iets wat baie belangrik is, ook vandag in ons lewe. Waar jy ook al is vandag, en wat jy ook al doen vandag, moenie vra wat jy daaruit kan maak nie. Maar vra eerder, hoe kan jy opoffer om te gee, om ook balans vir ander mense te bring in hulle lewe?